So ons gaan begin net so by T0 en ons gaan stop na N maande. Ek gaan specifiek sommer net in maande nou werk. En dan gaan ons sê, ons belê met ander woorde. Jy begin hier so werk op hierdie tydstip, so jy het nou nog niks om te belê nie. So wanneer jy belê vir die eerste keer, na 1 maand, sit ek 'n bedrag dan nou binnen in my anniteit in. En dan bly daai bedrag vas. Jy kan hom natuurlik verhoog, maar ons gaan nou aanvaar, dit bly 'n vaste bedrag vir altyd, so ons gaan hom nêrens verhoog nie, hy bly X. So ek gaan dan sê, ek sit X rand elke maand in, en ek doen dit my hele leeftijd lang, totdat ek die dag aftree op 1 maande. En die rentekoers waarteen ek hom insit, is dan nou I.